E woken. Yani Harry. E woken gulaken. Macam with my share mark ne. Oh smart you. Ja nee Harry. Dis Vincent. Ek vra vir jou kei. Dis Vincent. Oh nee my net vas nie. Harry. Dis Vincent. Dis ek man. Ek vra as jy oké. Okay. Ag en jy nou fokke hard. Ek doen fokke aan jy. Janie, as jy oké is my ei. Ek nog geen plek sien. Jy gaan nie wat kos hier. Harry. Okay, Janie is weg. Jy oké. Kyk vir my, jy oké. Nee, wat sou? Jy nou maak my seer. Hoekom? Is jy okay? Harry? Dat is hier zo. Jy's ach en jy is so hard. Jy sê ek met my haar gesnij. Met my haar is so afgesnij. Blik met my. Met my haar is so afgesnij. Met my haar is so kort afgesnij. Jy zeg wat jou. Bos my haar. Bos jou nie maar. Bos my haar. Sukkel fucking bos. Jy almal het jou fucking hare afgesny. Myne. Jy het nog die helfte. Jy het nog daar in die helfte. Ons het fokol. Is jy okay? Wie die fok het ons hare afgesny? Ek kan glo jy het ons fokol hare af. Nee, ek skiet my hare terug. Pak dit terug. Sit jy my hare terug nie. Hoekom is fokol hare af? Nee. Laat worry nie. Nee, my pat nie. Janie nie. Ek is hier. Hallo, hey. Hey, die bos hier. Ek verdien hom om seer te maak. Nee, kom nou. Yes, ek het op koers. Haal dit af hier. Yes. Jy het dit nie gevoel nie. Ek, jylle twee, luister eens op. Dit was nie ons. Jesus. Ek het dit nie gevoel nie, dit was nie ek.
Okay, you did. Ek het dit nou al aan sny. Ek hoor jou. Ag, wat het jy? Jou op my gaan met my hare. Ek kom van by die sentrum af. Nee, maar Ja. I am the dog Vader. Nee, doe nou. Dat is de lijn, ik kan niet rasmus.